So, en hierdie vraag is van die verwag om te identifiseer wat gebeur met hierdie veranderlikes indien die verskuiwing van die IS-kromme van punt A na punt B die gevolg is van 'n toename in owerheidsbesteding. Let op dat die vraag sê verduidelik wat gebeur met die veranderlikes. So jy moet nie net aantoon of dit styg of daal nie, maar ook sê hoekom daai bepaalde verandering plaasgevind het. Nou, 'n goeie beginpunt is om te sê, goed, as owerheidsbesteding in die ekonomie toeneem, en dit weet ons van die goederemarkmodel, is dat die vraag na goedere sal toeneem, wat dan 'n stygings in die vlak van produksie en inkome teweegbring. Met ander woorde, as ons van punt A na punt B beweeg, dan styg die vlak van produksie. Nou, ons weet ook nou dat C, verbruiksbesteding, is 'n funksie van die vlak van produksie en dat daar 'n positiewe verbandskap tussen Y en C. So indien Y toeneem, dan neem die verbruiksbesteding in die ekonomie ook toe. Ons weet ook investering is 'n positiewe funksie van die vlak van produksie. Daarom sal 'n toename in produksie lei tot 'n toename in investering. So by punt B is verbruiksbesteding hoër as punt A en is ook investeringsbesteding hoër. Nou G is ons eksogene veranderlike. G is nie 'n funksie van die vlak van produksie nie. Maar ons het begin met die vraag om te sê ons neem aan die verskuiwing het plaasgevind as gevolg van 'n toename in G. So daarom by punt B het ons 'n toename in G. So die owerheidsbesteding by punt B is meer as die owerheidsbesteding by punt A. Belasting is eksogeen, dit het nie verander nie, is ook nie 'n funksie dan van inkome nie, so dit bly wat dit was, ongeag die verandering in die owerheidsbesteding. In terme van die vraag na goedere, weet ons, die vraag na goedere is C plus I plus G. Nou ons weet, nou dat G is hoër, ons weet ook I is hoër, en ons weet ook dat verbruiksbesteding hoër is, en terhalwe is ons vraag hoër. Maar wat gebeur met die vermenigvuldiger? Wel, die vermenigvuldiger word deur eksogene faktore bepaal, soos die grensverbruiksgeneigtheid. Dit is die klein c, wat eksogeen is en onveranderd is. Wat wel plaasvind, is dat die verandering in inkome, is gelyk aan die vermenigvuldigers effek, vermenigvuldiger met die verandering in owerheidsbesteding, as gevolg van die vermenigvuldigers effek in die ekonomie.